50 grados Celsius. 200. Daar begint hy nou afkoel. Die thermometer slaat af op 250. En die rubber brand nie. Ok. Ons gaan nou kyk wat doen die rubber as hy nou weer afkoel. Daar is hy nou 196, ons vat hom hier na toe, ons doen het weer. Ons laat hy af. Vat die kant, dan draai jy hom om vir my te, Michael. Ja, draai hom om. Nee, so. So om, laat die aan die buitenkant. So. Kyk of jy die thermometerkie mooi kan. Om. Alright, ons gaan nou kyk wat het die rubber gedoen. As hy nou bietjie afgekoel het, so laat hy ou aan hom gaan vat. Die rubber sit nog steeds. Na 250 grade Celsius. Waar die thermometer afgeslat het, sit die rubber nog steeds vast aan die plaat. Hierdie kant is die achterkant gebeurd het, sit die rubber nog steeds, alhoewel hy bietjie pap is. Maar die oomblik as hy nou begint afkoel, gaan hy op dieselfde plek wees. Oh,